Hallo julle weer, baie welkom by een of by nog so 'n sessie oor van 'n oordeenking. Ons is nog steeds hier by Philadelphia. En ek gaan gou daar by Pepperdry gaan ontbyt eet. Ek wil graag nog steeds met julle praat oor daai klein dingetjies nê wat baie waarde het. Wat ek goed tot ons afskryf. Ons lees daarvan by Jesus toe hy die dogter van Jairus gesond gemaak het, sê die Bybel daar in Matteus 9 vers 23 en 24 die volgende. Daarna het Jesus by die huis van die raadsheer gekom. Toe hy die klomp fluitspelers sien, en die klomp mense wat die kere gaan sê vir hulle gaan weg, want die dogtertjie is nie dood nie, sy slaap net, dan sê die Bybel, maar het hom uitgelag. Wat een goeie skrifgedeelte, dink 'n bietjie daaroor, ek is nou weer terug by julle, luister gou na 'n bietjie musiek. Baie welkom weer terug. Ons praat oor die afskryf van mense van iemand wat dood gegaan het en dan stap allemaal weg, allemaal lach, hulle gaan tekere asof daar nou niks verder gaan kom van hierdie saak nie. En hulle maak het af as iets kleins. Daar is nie een manier as hy weer gaan gezond raak. Ek dink in een verhaal wat ek in die koerant van gelees het, hierdie 14de van die maand het ons gelees van hierdie persoon of hierdie voertuie wat by Gordon's Bay in die bakkie wat in die see geloop het en waar twee mans uitgekom het en 'n klomp mense staan saam en daar kom 'n man aangeloop, hy is 'n model in die omgewing gegaan, hy het net besig met ons shoots nie en iemand sê, hy vra vir hulle toe, die manne rondom die bakkie te sê, maar daar is nog 'n vrou in die bakkie en hy besef toe wel, daar is niks wat hy kan doen nie. Wat hy toe doen is hy draai om en hy vra vir hulle, hoe lank is hy al in die water, sê so 10 minuut en hy besef toe uit sy opleiding wat hy gehad het by die Seedreddingsinstituut, maar daar is nog 'n kans. En hy spring toe in die water en hy gaan haal haar daar uit. Trek sleep haar uit en begin slank die mond tot mond asemhaling doen. Later ambulance mense gekom en dit sê dit oorleef klink dit vir my. Is later na hospitaal toe oorgeplaas, maar hy sê toe in die onder die water ingaan en hy gaan by die oopvenster en hy voel rond en hy voel 'n sterp en hy voel 'n hand. Hy sê, toe voel hy asof die hand nog lewe, daar is kans, daar is hoop. Iets kleins, maar daar is hoop. En hy trek haar uit, en sy word gered, en sy word gesond. Niemand sê, sy toe gesond geword, ek net verder inligting oor haar nie. Maar iets waar die ander dit sommer net afgeskryf het, iets kleins. Jesus sê onder andere in die gedeelte sy slaap net, hulle lag vir hom. En hy gaan genees haar. Denk 'n bietjie aan Lazarus ook, hy sê, meneer, hy begin al ryk, hy is lank al dood, maar Jesus natuurlijk die wonderwerk laat plaas van natuurlijkheid gelewe. In geval van hierdie jong man wat toen hy held word oor een daad wat allemaal so afskryf, het hy gegaan en in instink het hy gegaan en hy het gaan help. Wat vir my interessant is, is in die breekdeel van 'n sekonde moet hy die besluit maak. Jy kan nie nog gaan dink oor hierdie ding nie. In die oomblik wat het moet gebeur, moet jy die besluit maak. Dit is 'n klein oomblik wat jy het, wat so belangrik is vir die res van jou lewe, of miskien in daardie geval van die vrou. Almal van ons het hierdie uitdagings. Ek weet nie wat jou klein oomblik is nie. Daai verskriklike oomblik wat jy nou die besluit moet maak, en dan talm jy, en dan mis jy die geleentheid. Die Here gee ons wyse partykeer wanneer om die besluit, of ten minste die besluit te neem, wanneer daar die uitdagings na ons toe kom. Ek weet nie waar jy nou jouself vind nie. Maar die wonderlikste oomblik is hierdie oomblik waar ek nou met jou praat. Dit is 'n klein oomblikie wat ek tyd het om met jou te praat, asseblief. Is my vraag aan jou, wil jy nie miskien wakker word uit 'n groot frustrasie of ellende en ek ken nie omstandighede nie. Die Bybel sê die oomblik is nou, dit is 'n kort oomblik. Dalk die res van die lewe miskien vir jou baie betekenis kan dra. Ek weet nie of jy die Here ken nie.
weet nie of jy vrede soek by die Heer nie. Baie keer ons kinders van die Heer soek vrede verkeerd, verskillende plekke. Maar hierdie oomblik waar ons nou is, hierdie video waar jy nou kyk, is daai oomblik. As jy besluit moet neem, neem die besluit. Maak die dinge reg. Staan op, doen iets aan die saak. Dis dalk die laaste oomblik. Moenie te lank kalm om goed reg te maak in hierdie kort oomblik wat die Here miskien op hierdie oomblik vir jou gee. Kom ons bid net saam. Here, so bid ek vir almal wat luister na hierdie video, mag jy dit seën asseblief. Herinner ons in daai kort oomblik, daai breekdeel van 'n sekonde waar ons 'n besluit moet neem. Help ons Here dat ons die manne en die vroue moed sal hê om ten minste die besluit te neem. Duik in die water en gaan haal die mense uit. Doen iets omtrent my lewe. Asseblief Here, kom seën ons dat ons nie talm oor die besluite wat U vir ons uitdaag. Ons eer U Here vir die getrouheid dat U nog altyd aan ons hart kom klop. En U wil hê dat ons vrede moet maak met U. Amen. Het is verskriklik as 'n mens die geklop van die Here aan die deur hoor, aan die deur van jou hart. Jou hart bly hard. Wanneer die Here klop, maak jy hart oop. Daai breekdeel van 'n sekonde, daai klein dingetjie, mag daar verandering wees vir die res van jou lewe. Here seën vir jou, tot ons weer volgende week by mekaar kom. En soos ek my altyd sê, kom ons wees lief vir die Here, want hy is lief vir ons. Hy kyk uit vir ons. En hy gee ons vir ons. Al die eer. Seën.